Baie welkom TKNT, Chrissy. Baie dankie, Martin, absolute voorreg om hier te wees. Kom ons ontmoet vir jou, vir die mense wat jou nie ken nie. Waarvan af kom jy? Plattelandse nooi, groot geword op Koster, naby Rustenburg. Tans op Ventersdorp, mal oor die platteland, wil glad nie stad toe trek nie. Werk genoeg in die stad om te sien hoe dit is. Oudtydse waardes miskien, glo nog absoluut in familie en dit is my belangrik. Die CD praat ook baie daaroor. Ek sien daar is nogal 'n familiestorie op hierdie album. Ja, ag weet jy, dit voel net, dit is belangrik om vir hulle te sê hoe ons voel en hoe ons hulle waardeer terwyl hulle nog lewe. Terwyl hulle nog lewe. Ek dink dis die belangrike deel. Want soms doen mense dit nie en dan sal hulle heen gaan dalk, dan eers. Dan kom jy besef, maar hoor jy, het ek genoeg gesê hoe dankbaar ek is en hoe lief ek hulle het. Maar voor ons nou oor die familie praat, Ventersdorp. Ek hoor jy sê vir my die plek is ryk in talent. Ja, natuurlik. Meld Siebenager van Proestraat se pa. Hy is ook daarvan af afkomstig. Sy pa is inteendeel is my buurman. En daar is so 'n paar rockgroepe ook wat van die lede daar uit van Ventersdorp afkom. So ja, ryk in talent. Nou, kom ons praat oor die familie. Die album se naam is inderdaad Pappa se Meisiekind, maar ek sien daar's ook so 'n snit op ouma se rocking chair en ek is seker van daar's iets vir jou maak hierso op. So, vertel my van jou familie. Ja, ag weet julle is baie supportive. Ekskuus, hier kom die Engels nou lelik deur. Supportive en ja, hulle is liefdevol en ag alles wat 'n dogter wil hê in 'n familie. En dit is eintlik snaaks. Ek het net 'n boetie en dis snaaks hoe 'n dogter altyd oor haar pa is en die seuns is oor die ma. En ja, en dit was vir my Pappa se Meisiekind was in 'n baie moeilike tyd van my lewe geskryf. En dit was vir my net belangrik om vir my pa te laat weet, al is ek nou al groot, al skyn die jare in my oë, het ek nog steeds pappa se goedkeuring en pappa se liefde nodig. So dit was belangrik om dit vir hom te sê. En weet jy, ons het 'n musiekvideo gemaak van die liedjie. Is dit hy in die video? Nee, dit is 'n akteur. My pa is 'n bietjie skaam. Hy sal nie dans speel nie, nee. Maar het jy gevoel die akteur het daarom Ja, nee, hy het die emosie uitgebring, want ek was maar baie emosioneel toe ons hom geskiet het ook. En ja, toe ek het nou my hele jou pa, die emosionele tyd. Vertel my, hoekom was dit emosionele tyd vir jou? O ja, hy en my ma en my pa is uitmekaar uit gewees op daai stadium. En ja, dit was vir my net belangrik om vir hom te sê, dit is so, ek het jou nog steeds nodig daar. Wat 'n voorreg om daardie tipe emosies en gedagtes uit te leef op 'n album. En dis ook jou debuutalbum. O ja, dis wat ek wou sê. Toe ons nou die musiekvideo op Facebook laai, daar was 'n ongelooflike reaksie wat daar ontstaan het oor ander mense wat ook so voel, wat dalk al hulle ouers verloor het of hulle pa of so verloor het en wat absoluut aanklank by die liedjie gevind het. En selfs op troues en goedjies is hulle mal oor die vader en dogter dans om te sê, al is ek nou groot pa, ek het jou nog steeds nodig. En ouma se stoel? Ja, weet jy, dit was seker een van die heel eerste liedjies wat ek geskryf het. Ouma het my so te sê groot gemaak. En ja, is eintlik baie hartseer. Ouma is nie oorlede nie, maar ouma het Alzheimer's. En sy onthou nie meer nie. So sy is nie in werklikheid meer daar nie. En dit is waar die alleenheid voel van ouma onthou dit nie meer nie. So jy weet, daai gedagte wat ek gehad het, word in die liedjie uitgebring van hoe ek verlang om net weer klein te wees, sorgeloos te wees, om te sê, luister, I don't have a care in the world. Ek is nog klein. Dit is daai gevoel wat 'n ou nog verlang as 'n ou groot word. Soveel eerlikheid en emosie op een album. En liefde vir jou familie. Luister, alles van die beste met hierdie album. Baie dankie. Soos jy sê, mense vind aanklank en ek is seker van nog baie meer mense gaan hier na luister en vir jou sê, ek hoop so, ek hoop die mense geniet dit. Ek voel wat jy voel. Pappa se Meisiekind. Chrissy, baie dankie dat jy op TKNT kon kuier dit vanaand en ons sien vir jou gou weer. Baie dankie. Dit was 'n voorreg.